Spanning van God gee my rigting. Die beauty van die struggle kroon my as 'n digter. Die pad gate maak die journey ook die ligter. My mindset en my attitude keep it consistent. Weet jy werklik hoe God voel oor ons? Te veel van ons mense het ongoddelike wicked ways. Die duisternis sonder beligting. Voordat dat donker gewees het, was de lig in jou. Dit is tyd om jouself weer van voor af te onthou. Die mens wie jy saam jou kind wees, weggesmyt is. Dis wat ons nou berou. Die lewe maak soms dat dit vir jou weg van gebede hou. Die gesukkel om kop bo water te hou, as soos die doodstraf, hulle jou hang met 'n tou. Mense weet jy kon jou lewe vertrou, as dis wat vandag van dit as bou. Die pad wat jy stap is ellendig. Mense oë getuie sal dit met jou deurdruk. Ek myself was in verslaaf aan tik. Ek was baie afgedruk, maar ek het nie opgegee oor dit. Die journey bly geestelik. Ek onthou nog 'n jong dame wat saam met my op skool was. Sy het my altyd gesê, nie ek alleen sal dit kan conquer, ek is jas. Haar ouers het van haar en kom toe gevat. Sy was ingesny en gedink sy was straks vry. Sy het die verkeerde soos getrust. Vandag is sy 'n paar jaar dood. Is dinge soos die wat jou lewe vir ewig touch. Ek het die hele tyd bidden gebly, mag die stof van die aarde my siel vir ewig onthou. Met God se krag hier waar ek maat. My musiek is hier om het change te maak. Al sang dit van jou afgedwag en vir jou daar. My hart maak op soos 'n neergepointed blad. Ek hoop dat sy verstaan dat 'n mens deur fases in 'n lewe gaan. Soos Mr. Maccabee altyd gesê het: Wees 'n goeie Samaritaan. Nes toe Jonah God gehoorsaam en die storms bedaar. Bedaar. Nes toe Jonah vir God gehoorsaam en die storms bedaar. Die bestaning van God gee my rigting. Die beauty van die struggle kroon my as 'n digter. Die pad gate maak die journey ook die ligter. My mindset en my attitude keep it consistent. Die bestaning van God gee my rigting. Die beauty van die struggle kroon my as 'n digter. Die pad gate maak die journey ook die ligter. My mindset en my attitude keep it consistent. Keep it consistent. Weet jy werklik hoe God voel vir ons? Te veel van ons mense het ongoddelike wicked ways. Die duisternis sonder beligting. Voordat dat donker gewees het, aan jou was de lig in jou.